Kom ons word stil met Psalm 91, daarvan vers 14 en 15. Omdat hy my lief het, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in sy eer herstel. Gemeente van Kantelwind, die Here groet julle elkeen vanmôre en hy skenk aan julle sy genade, sy barmhartigheid en sy vrede. Amen. Ons lees vanmôre saam uit Jesaja 43 vers 1 tot 7. Maar voor ons dit gaan lees, kom ons bid net saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanmôre hier kan wees. As ons die natuur dophou en kyk wat buite gebeur, dan sien ons die seisoen is nou definitief besig om te verander. Die eens groen blare aan die bome word geel en oranje en rooi, so wat hulle verkleur vir die herfs. En afval, en dan word die bome se takke kaal gestroop. Waar daar eens vrugte was, is dit nou leebome. Waar daar eers blomme gegroei het, gaan hulle nou dood en sien ons net die blare. Maar Here, ons weet dit is 'n seisoen, dis 'n tydperk. En die tydperk gaan weer verby, sodat daar weer na die winter ook 'n lente kan kom. En na die lente is somer. Seisoene van groei. En so gaan ons almal deur hierdie seisoene in ons lewe. Ons dink vanmôre besonder ook aan Susan en haar familie, wat ook deur 'n seisoen gaan van afsterwe. Ons dink aan Johannes en Sarah, wat ook in 'n seisoen is waar dit met hulle moeilik gaan, waar Johannes se broer nou al so lank net weggeraak het. So gaan ons almal deur seisoene. Tye van siekte, tye van swaar kry, maar ook tye van groei en van blydskap en van vreugde. En Here, so gaan die lewe. Maar dankie dat ons kan weet, dat deur dit alles, deur al die verandering, Here, is U nog steeds die Here wat in beheer is. En so wat ons vanmôre weer gaan hoor hier uit Jesaja 43, Here, is U die een wat sorg. Al voel dit dalk nie vir ons op die oomblik so nie. Al lyk dit nie so nie. Maar U is in beheer. En daarom bring ons vanmôre aan U die lof en die eer, want Here, U is in beheer. U is in beheer van ons elkeen se lewe. U is in beheer van ons opstaan. U is in beheer van ons loop. U is in beheer van ons elke dag. Maar U is ook in beheer wanneer ons nie meer hier is nie. Dan is U nog steeds God en Here vir elkeen wat in U glo. En Here, dis my gebed vanmôre dat U vir ons elkeen sal aanraak deur die woord. Gees van God, kom U vanmôre en vul hierdie kerkgebou, vul elke hart. U is die trooster, U is die een wat onder ons inkom in tye van moeilikheid, en daar waar trane is vanmôre, Here, bring U die troos, Gees van God. Daar waar daar hopeloosheid is, bring U die hoop. Daar waar ons voel of ons nie meer kan vashou in geloof nie, gee U vir ons die geloof, sodat ons kan staande bly. En Here, waar ons voor die woord staan, is my gebed, dat U hierdie woord in elkeen van ons harte sal inbring vanmôre. Saai dit, laat dit val, maak die grond gereed, sodat die saad kan groei, die woord kan groei, en ons daaruit vreugde kan vind. Gees van God, en ook vir my, is dit my gebed vanmôre, dat U my sal oorkom dek, dat dit wat ek vanmôre sê, dit waaroor ons praat, dat dit sal wees wat U ook op U hart het vanmôre, vir elkeen wat hier is. Ons loof en ons prys U groot naam. Amen. Jesaja 43 van vers 1 tot 7. Luister, so sê die Here wat jou geskep het.
Jakob, wat jou gevorm het, Israel. Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. As jy deur water moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, is ek by jou. Deur riviere, nou het ek my plek verloor. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Heer jou God, die Heilige van Israel jou redder. Ek gee Egipte as losprys vir jou, Kus en Seba in jou plek, omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoogag en jou lief het. Gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Ek bring jou kinders van die ooste af, ek maak hulle by mekaar van die weste af. Ek sê vir die noorde, gee vir die suide, moet hulle nie terughou nie. Bring my seuns van ver af, my dogters van die uithoeke van die aarde af, elkeen wat na my naam genoem word, elkeen wat ek geskep het, tot my eer, wat ek gevorm het, wat ek gemaak het. 'n Mens kan so maklik oor hierdie vers lees, 'n mens kan dalk ook net by 1 of 2 punte uitbreek, of stilstaan en sê, hier is dit, waarna ons hierdie teks verwys, of hierdie teks ons leer, maar van die heel eerste woorde van hierdie teksgedeelte, van die eerste woorde wat hy sê, net in die eerste vers alleenig, is daar soveel momente, wat ons moet verstaan wat die Here vir ons wil leer, dat ons nie eens nodig het om al 7 verse vanmôre met mekaar deur te gaan nie. Die woordjie wat ons in Afrikaans vertaal met luister so sê die Here, kom eintlik van die Hebreëus af, Wata ko amar. En wata beteken eintlik om te sê nou. Op hierdie oomblik moet julle luister. Dit skep die woord wat hy, soos hy die interpretasie in Afrikaans is om te sê, luister, is eintlik, as hy sê vir ons nou is dit die Here wat praat. Dis nie die profeet Jesaja nie, dis nie net sy woorde wat vanmôre tot ons kom nie, maar nou moet jy luister, en die woordjie luister beteken eintlik, gee aandag, rig jou oor. Ek sê ons baie keer mense, ons praat baie keer dat mense luister, maar eintlik hoor hulle net. Want daar is 'n verskil tussen hoor en luister. Ek kan hier so sit in die gemeente en ek kan met julle praat, en terwyl ek met julle praat, kan ek hoor hoe die voeltjies daar buite sing. En as 'n karrie verbyry, kan ek hom hoor. Maar dit beteken nie, ek luister in diep daar nie, ek is net bewus daarvan. En baie keer is ons net bewus daarvan, dat die Here praat, maar wat Jesaja vir ons wil hier kom sê, is om te sê, spits nou jou ore. Vir die mense wat 'n gehoorapparaatjie het, moet hom nie afsit nie, draai hom so 'n bietjie harder. Dis nou tyd om te luister. Gee aandag. Ons kan dit op soveel maniere sê, net daai groot bord, ek het nou gesien toe ons nou hier toe ry vanmôre, is daai groot bord op hierdie pad wat ek eintlik hou daarvan om te ry nie, maar die ander is soveel slag gehad dat ek wil maar eerder deur die sinkgat aanpak as wat ek die slaggate ry, wat daar staan, pas op, danger, ry stadig, hier's 'n sinkgat hiervoor, daai attention, en dis wat die Here eintlik vir ons wil sê, om te sê, luister, gee aandag, spit jou ore, stel jouself in, wees gereed om iets te hoor, want God wil iets aan jou kom sê. Moenie afskakel nie, maar luister. En dit is so belangrik dat ons hierop met aandag slaan, net hierdie eerste woord, net om te sê luister diep, luister of jy die stem van die Here kan hoor vanmôre. En dan sê hy vir ons wie hy is, hy kom identifiseer homself, hy sê, luister, so sê die Here wat jou geskep het, en die woordjie vir Here wat hier gebruik word, moet eintlik vertaal word met God, want dit is eintlik Jahwe. Luister, so sê God,
wat jou geskep het, is nie Elohim nie, want Elohim word gewoonlik vertaal met Here, maar hy sê eintlik hier, luister, dis God wat jou geskep het. Die God wat in die begin, toe dit woes en leeg was, en kaal was, en daar niks was nie, wat gesê het, laat alles daar wees, laat daar lig wees, en laat die hele skepping daar wees. Dis God wat jou geskep het, met ander woorde, dis die verbondsgod, dis die skeppergod, wat later met 'n verbond gekom het, want as die Here hom later kom bekendstel aan Moses, dan sê hy ook vir hom, ek is wie ek is. Ons het verlede week ook daaroor gepraat, ek wil nie langer daaroor praat nie, maar God kom identifiseer homself, as hy met die volk kom praat, om wil sê, dis nie net enige stem wat jy hoor vanmôre nie, dis ek, die God. Ek die God wat jou geskep het, en nou is dit interessant, hy gebruik hier 2 woorde, ek het jou geskep, en ek het jou gemaak, of gevorm. En hier is die 2 beelde, die een van God wat ons geskep het, die skepper wat God wat alles gemaak het, maar toe hy die mens geskep het, wat het hy gedoen? Die Here het modder gevat, en die mens gevorm, en toe het hy sy asem in hom geblaas. So die Here het die mens op 'n ander manier geskep, as wat hy die res van die skepping geskep het, wat hy net gesê het, laat daar lig wees, en skep die groen plante, en skep die diere, ensovoorts. Toe hy gekom het by die mens, het hy die mens gevorm. Wat skryf Dawid vir ons op Psalm 139? In die moederskoot het ek jou aan mekaar weef, ek het jou gevorm, ek het jou gemaak, ek ken jou gedagtes, ek weet of jy gaan opstaan, en of jy gaan sit, en of jy gaan loop, of jy waar jy ook al gaan wees, ek ken jou, want ek het jou gevorm. Jesaja gebruik ook die beeld van 'n pottebakker, waar die potterbakker vat daardie stuk klei, 'n rowwe stuk klei, en hy sit hom neer op sy wiel, en dan begin hy daardie klei vorm, totdat hy uiteindelik 'n pragtige vaas, of 'n pot, of wat ook al het, wat hy maak uit hierdie uit. Die Here vorm ons. En die Here wil ook vir ons kom sê, maar hy het ons elkeen nie alleen geskep nie, maar hy vorm ook ons elkeen. Elke dag in ons lewe is hy besig om vir jou en vir my te vorm. En wat sal 'n mooi lied wat ons sing? Doen slegs U wil, Heer, U wil met my. Vorm my en maak my. Nee, waar ek vir die Here eintlik kom sê, Here, kom vorm my. Kom verander my, kom maak my, kom skep my in U beeld, dat ek al hoe meer U beeld sal wees. Kom vorm U my. En as jy dieselfde woorde wat hy gebruik het, ek is die Here wat jou geskep het, en nou gebruik hy 2 interessante, mense sal nou dink is 2 persone, maar dit is nie, nee, ons weet mos, uit die Bybel uit Jakob en Israel was dieselfde persoon gewees, maar hy gebruik hom eers, hy sê, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob. Weet julle wat beteken die naam Jakob? Wie van julle kan nog onthou julle Sondagskool daar uit? Bedreer, amper daar in die lyn van, die een wat in die hakskeen gryp, want hy het vir Esau, toe Esau eerste gebore is, het hy hom in die hakskeen gegryp, want hy wil hom terugtrek het, nee. Hy wou eerste gebore gewees het, en hy het dit later reg gekry om die eerstgeboorte reg te kry, maar die een wat in die hakskeen gryp, die Here sê vir Jakob, ek het jou geken in die moederskoot, toe jou naam Jakob was, en jy in die hakskeen gegryp het. Maar ek ken jou ook as Israel. Wie was Israel? Dieselfde Jakob wat by Peniel met God gestoei het. En toe die Here hom vir hom gesê, nou verander ek jou naam van Jakob na Israel, na die een wat met God gestoei het. Die Here sê vir Jakob, ek ken jou van daar, en hoe jy gevorm is deur jou lewe, tot jy Israel geword het, en jy die vader van die 'n groot nasie gemaak is. Ek ken jou in alles. Ek ken jou naam. En dis wat hy later sê, in die volgende gedeelte van die vers, hy gaan onmiddellik oor, dan sê hy, moenie bang wees nie. Ek verlos jou, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. 3 dinge.
Moenie bang wees nie, dis die eerste, en ek 4 dinge, moenie bang wees nie. As die Here met ons praat, dan wil hy nie ons moet bevrees en beangs wees en ons moet senuweeagtig raak nie, maar hy wil eintlik hê dat ons moet in respek en eerbied voor hom staan, maar nie in vrees nie. Ek moet nie in God glo omdat ek bang is vir God nie. Ek moet in God glo omdat ek besef dat God 'n God van liefde is, wat hy later vir ons sê in hierdie gedeelte. As die Here kom praat met die volk, dan sê hy vir hulle, moenie bang wees nie. Ek kom nie vandag om te oordeel nie, ek kom nie om te straf nie, ek kom nie om julle tereg te wys nie. Ek wil hê julle moet luister, want ek het 'n boodskap vir julle, wat ek wil hê julle moet in julle harte hoor. Luister. Dis die Here, die God, die skepper van Jakob, en die een wat vir Israel gevorm het, wat vandag met jou kom praat, moenie bang wees nie. Ek is 'n God wat 'n pad loop met my mense. Hoekom moet jy nie bang wees nie? Want ek verlos jou. Dis die eerste belangrike ding. Ek verlos jou. As die Here ons kom tegemoet kom in ons lewe, as die Here met ons kom praat op ons lewenspad, dan sê hy vir ons, moenie bang wees vir my nie. Nie in daardie sin nie, nee, as die Bybel praat van vrees van die Here, dan gaan dit nie oor 'n bang wees nie, dit gaan oor 'n respek, om eerbied te hê vir God. Dan sê hy vir hulle, moenie bang wees nie, ek is die Here. Ek is die een wat jou verlos. En ons is nou so pas deur lydenstyd. Ons is so pas deur die Paasnaweek waar die kruisiging en die opstanding van Jesus kom het. Maar goed, die volk Israel sou dit nie nou in daai lig gesien het nie. Nee. Hulle sou aan ander dinge gedink het. Hulle sou teruggedink het aan geleenthede soos Egipte. En dat die Here gekom het en hulle kom verlos het uit Egipte uit. Dat hy hulle kom red het van 'n plek van slawerny waar hulle gebuk gegaan het onder 'n vreemde juk, en dat die Here kom uitlei uit daardie slawerny na vryheid toe. Ja, hulle het 'n bietjie 'n klein ekskursie gevat daar in Sinai woestyn. Hulle het hom baie goed leer ken in 40 jaar, omdat hulle ongehoorsaam was. Maar die Here het vir hulle gevat uit die plek van slawerny, waar hy hulle kon vrymaak het, sodat hulle hom kon aanbid. Ek is die een wat julle verlos het. En so kan jy gaan kyk deur die geskiedenis van die volk Israel. Na Moses was dit Josua wat hulle ingelei het in Kana. Na Josua het die rigters gekom. Mense soos Gideon, wat die volk kom lei het. Na hulle het die konings gekom. Eers Samuel, Saul bedoel ek, nou sê ek Samuel. Eers Saul en toe later Dawid. En daarna het die ander konings gekom en die profete wat die Here gestuur het. So het God die volk gelei en ook telke male weer kom verlos. En hier, waar hier die boodskap na hulle toe kom, sit hulle in Babylon. Hulle sit in Persië, waar God hulle deur die Babyloniërs laat wegvoer het in ballingskap. En selfs in ballingskap kom sê die Here vir julle, voel nou of julle niks beteken nie, of julle ver weg is van alles, maar ek is die een wat verlos. En ek sal julle ook uit hierdie tydperk van ballingskap, sal ek julle weer verlos. Ek sal julle weer met julle goed laat gaan. Ek is die een wat jou verlos. Is interessant dat hy sê nie, ek verlos jou, hy sê nie, ek het jou verlos nie, hy praat nie net oor die geskiedenis nie, maar hy sê ook vir hulle in hulle daaglikse lewe, in daardie lewe wat hulle geken het, kom sê die Here vir, ek verlos jou. En die Here wil vir ons elke dag in ons lewe daarin herinner om te sê, ek is die een wat jou verlos. Hou vas aan my, plaas jou hoop op my, plaas jou geloof in my, want ek is die een wat jou verlos. Moenie bang wees nie, want ek verlos jou. Die tweede ding wat hy sê, ek het jou op jou naam geroep.
Ek het jou op jou naam geroep. Dit is toch lekker as mense jou op jou naam ken. As ons hier by die kerk kom vanoggend en ons begin mekaar groet en ons ken mekaar se name. Ons sien mekaar nou al vir jare en ons ken mekaar se name en ons kan mekaar op die naam groep. Ons praat nie net sommer van dinges en daaikie en sissie en boetie en ons sê vir mekaar, ek groet julle vanmôre, ek kan sê vir Tannie Anna, môre Tannie Anna, vir Susan en vir Louis en ek kan elke van julle kan ek op julle naam noem. En dis goed so, want ons is nie net 'n nommer vir mekaar nie. Daar's 'n persoonlike verhouding. En wanneer die Here met ons praat en hy sê, dis ek wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, dan sê hy vir die volk, ek ken julle. Ek het vir Jakob geken, toe hy gebore is en voor sy geboorte, maar ek het hom ook geken later in sy lewe, toe hy met my gestoei het, by Peniel. Ek ken jou ook op jou naam. Jy is nie maar net vir my 'n nommertjie nie. Jy is vir my 'n persoon, 'n mens. 'n Mens waarmee ek 'n pad stap. Ek ken jou op jou naam. God is 'n persoonlike God. En God wil in 'n persoonlike verhouding met ons elkeen staan. En die vraag is, ook vir jou en my, ken ek God persoonlik? Leef ek in 'n persoonlike verhouding met God wat met my in 'n persoonlike verhouding wil kom staan? Verhoudings is gewoonlik iets wat van twee kante afkom. Dis iemand wat jou lief het en dan antwoord jy daai liefde ook weer terug met liefde. God het ons lief. Vierde ding wat hy sê is, jy is myne. En daarmee wil die Here vanmôre vir ons elkeen kom sê, as jy in my glo, as jy my in jou hart aangeneem het, as jy my kind geword het, dan is jy myne. Dis nie dat die Here nou, jy kry mos hierdie mense wat so half 'n besitlike is nie, wat jy mag met niemand anders en met niks anders mag jy te doen nie, as jy vir jou sê jy is myne, dan bedoel hy jy is myne. Maar wat die Here vir jou en vir my wil kom sê is, jy het 'n plek waar jy behoort. Jy is myne, jy het 'n plek waar jy veilig kan wees. Jy het 'n plek waar jy kan behoort en waar jy kan weet, daar's iemand wat vir jou lief is en vir jou omgee, selfs al voel dit nie vir jou of die hele wêreld vir jou omgee nie. Arina de Wit het so jare gelede het sy 'n lied gesing, Crowded Rooms. En in die lied dan sing sy, Crowded rooms can be so empty. Nee, as daar dinge in jou lewe gebeur is, as daar dinge gebeur en dit gaan nie goed nie, jy gaan deur 'n traumatiese oomblik, dan kan jy in 'n kamer wees, jy kan in 'n vol saal wees met mense, maar jy kan nog steeds leeg en alleen wees, omdat niemand jou verstaan en weet wie jy is nie. Maar die Here wil vandag vir jou kom sê, maak nie saak waar jy is nie, maak nie saak wat in jou lewe gebeur nie, maak nie saak of wat 'n seisoen van jou lewe jy is nie. Jy is myne. Ek ken jou op jou naam, ek weet waardeur jy gaan, en ek is hier vir jou. Jy is myne. En dan kom sê die Here vir hulle iets verder, hy gebruik 'n beeld hier. Hy sê, as jy deur water moet gaan, is ek by jou deur 'n vuur, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie, die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel. Die volk Israel was nie, alhoewel hulle nou nie in 'n waterryke wêrelddeel is nie, was hulle nie onbekend met water nie. Toe die Here hulle verlos het uit Egipte uit, moes hulle deur water trek. En wat het die Here gedoen? Hy het die water opgedamp aan weerskante, sodat hulle droogsvoets kon stap en aan die ander kant kom. Toe Josua hulle in Kanaan moes invat, deur die Jordaanrivier,
Het die Here presies dieselfde gedoen, dalk nou nie so op so groot skaal nie, want ek dink nie die Jordaanrivier is so groot soos die Rooi See nie, maar op droë voet het hulle deur die Jordaan gestap in die nuwe wêreld in. Hoe het God hulle in die woestyntyd beskerm? 2 goeders, 'n wolkkolom en 'n vuurkolom. Nie bang wees vir die vuur nie, want God skyn ook in 'n vuurkolom oor die volk. Die vlamme sal jou nie skroei as jy in die teenwoordigheid van die Here is nie. Maar ons gaan in ons lewens ook soms deur riviere. Soms wil die stormwaters ook in ons lewens afspoel en ons wegsleer. En soms gaan ons ook deur tye waar ons deur vuur moet gaan. En dan dink ek aan die woorde van Petrus wat vir ons later skryf in die briewe van Petrus wat hy sê, dis goed dat julle gelouter word, dat julle bietjie deur die vlamme gaan, want wat doen die vlamme? Wat doen die vuur? Dit louter julle, dit suiwer julle, sodat julle uiteindelik reg kan kom aan die ander kant. Ek luister nou onlangs na 'n persoon wat praat oor juis hierdie gedeelte, nie oor hierdie gedeelte nie, maar waar die Here vir ons sê, dat hy ons kom louter deur vuur. Wat hy sê, hy het gegaan na 'n smid toe, na 'n ystersmid, 'n silversmid, en hy het gegaan, en hy het vir hom gesê, vertel my wat jy doen. En hy het die hele proses vertel van hoe warm dit moet wees, as hy nou silwer wil uitkry, nou die myners hier onder ons sal nou daar baie meter weet as ek, maar hoe jy 'n sekere temperatuur moet hê, om daar die silwer te louter, of die goud te louter. En dat jy basies eintlik permanent vir die vuur moet kyk, vir die silwer moet kyk, die goud moet kyk, om te weet wanneer dit perfek is. Want as jy jou oog afhaal, een oomblik, kan dit te ver gaan, en kan jy eintlik te ver gaan met die proses. En wat hy sê, dat dit so intense proses is vir die persoon, die smelter, wat daar die temperatuur moet dophou, wat moet seker maak, dat dit wat uitkom, is perfek. En wat die Here vir jou en vir my ook eintlik wil kom sê, is, ek is die een, wat die smelter is, ek sit by jou, ek sit by die vuur, en ek kyk, het sal jou nie brand nie. Ek sit dit net deur jou, sodat jy die perfekte mens aan die ander kant sal uitkom. So al gaan jy deur vuur, dit sal jou nie skroei nie, die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die een wat die smelter is, ek is die een wat die proses dophou, ek is die een wat in beheer is. En dit wat aan die ander kant uitkom, is suiwer, en is mooi, en is soos ek wil hê, dit moet wees. Die Here sê nie vir ons as kerk en as gelowiges, ooit in die Bybel, dat het met ons altyd goed sal gaan nie. Dat het altyd met ons perfek sal wees nie, dat ons nooit swaar sal kry nie, dat daar nooit siekte en dood en enige van hierdie goeders oor ons lewe sal kom nie. Nêrens in die Bybel sê die Here dit vir ons nie. Selfs in Matteus 24, as hy met sy disippels praat, dan sê hy vir hulle, dat dit wat die wêreld met julle gaan doen, as hulle dit met my doen as rabbi, hoeveel te meer gaan hulle nie ook vir julle verdruk en dat swaar kry nie. So die Here het eintlik al vir sy disippels gesê, wees voorbereid daarop, dat jy in 'n lewe leef, waar dit met jou sal swaar gaan, en waar daar ook tye gaan wees, waar dit met jou goed sal gaan. Maar wat is die verskil tussen 'n gelowige, tussen jou en my en die wêreld daar buite, wat God nie ken nie? Die verskil is dat Jesus in beheer is in ons lewe. Die verskil is dat die Here jou en my in sy lewe, ons lewe in sy hand het. Die verskil is dat hy die smelter is wat die vuur dophou en sal seker maak dat ons nie verskroei en nie verbrand nie, maar dat ons veilig sal kom aan die ander kant, perfek, soos wat hy wil hê ons moet wees. Jy is myne. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Al gaan hierdie dinge in jou lewe gebeur, ek sal jou beskerm.
En nou sê die Here iets in besonder vir die volk Israel. Hy sê vir hulle in vers 3, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte as jou losprys, Kus en Seba in jou plek, omdat jy vir my kosbaar is, omdat ek jou hoog ag en jou lief het, gee ek mense in jou plek. Gee ek mense in jou plek, volke in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie. Partykeer probeer mense hierdie ding nou verdraai en sê, ja, kyk, die Here verwerp sekere mense en die Here kies sekere mense en hy en hy het nou vir Egipte en vir Kus en Seba het hy nou as 'n losprys gegee, met ander woorde, hy het hulle in die plek van die volk Israel gegee, so hulle beteken niks vir die Here nie. En dis nie vir die teks vir ons wil sê nie. Wat die Here eintlik vir die volk Israel wil sê is, ek het jou kosbaar geag en ek het jou gekies bo die ander volke, maar met 'n doel. Wat sê die Here vir ons in Genesis 12 vers 3 as hy met Abraham praat? Dan sê hy vir Abraham, ek sal die seën wat jou seën en die volke wat jou nie seën nie, wat jou vervloek, sal ek vervloek. Maar jy moet 'n seën wees, tot seën wees vir die wêreld. Later in Jesaja, ek dink is Jesaja 19, dan sê die Here vir die volk, dan sê hy, Egipte behoort ook aan my. Ek het hulle ook gemaak, hulle is ook my kinders. So die Here sê nie, ek verwerp al hierdie ander volke, en dis nou net 'n groepie mense, die volk Israel, wat ek uitverkies nie. Die Here kies hulle uit vir 'n bepaalde rede, 'n bepaalde doel. En wat is daardie doel? Ek wil julle verlos, maar hoe kan ek julle verlos? Dan moet 'n Messias gebore word uit julle. En sy naam is Jesus Christus. En ek moet julle beskerm, ek moet julle suiwer hou, ek moet julle ten koste van die ander volke, moet ek julle staande laat bly, sodat die Messias gebore kan word, wat deur die verlossing sal kom. En daarom moet ons hierdie ding nie uit verband uit lees om te sê, dit is net die volk Israel en al die ander volke is verwerp nie, want gaan lees dit in konteks van wat die Here oor die ander volke sê. En dan ook 'n vers soos Johannes 3 vers 16 wat die Here sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Verlossing is vir almal. Maar daar was 'n tyd in die geskiedenis wat God die volk Egipte moes beskerm en bewaar, sodat die verlosser uit hulle gebore kan word, Jesus Christus. En daarom sê hy weer vir hulle aan die einde, ek verlos jou. Ek het jou lief. Ek het mense in plek van jou gee, maar dis ek wat jou verlos. Ek en jy is vir my kosbaar. So ons moet hierdie gedeelte in sy konteks lees. Dat die Here sê, jy is vir my kosbaar. Ek het jou naam geroep, ek beskerm jou in hierdie wêreld, ek vat jou deur hierdie wêreld, want jy is vir my kosbaar. Ek vra weer wat ek nou gevra het. Geloof is nie maar net tradisies en rituele, en om Sondag kerk toe te kom, en my kinders te laat doop, en belydenis te laat aflê, en te trou in die kerk, en begrawe te word in die kerk. Dit is nie maar net wat geloof is nie. Geloof is 'n intense verhouding wat ek met die Here het. 'n Verhouding wat God met my het. En die Here kom sê vir jou en vir my vandag, ek ken jou op jou naam, jy is myne. Mag ek jou vanmôre vra, ken jy die Here? En het jy jouself al vir die Here gegee, sodat jy syne is? As jy dit nog nie gedoen het nie, dan nooi ek jou uit om met my te kom praat, as jy daai sekerheid wil hê. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir vanmôre, dankie vir hierdie dag, dankie vir dit wat U vir ons gee uit die woord.
'n teks wat so ryk is aan betekenis, Here. Die bevestiging vir ons elkeen om te sê, ek ken jou op jou naam. Jy is myne. En Here, my gebed vanmôre vir elkeen wat in hierdie gemeente is dat ons ook by die punt sal kom in ons lewe waar ons sê, Here, ek weet U is myne. Ek glo U is myne. Ek is U se en dat ek U kind is. Want Here, ek het my lewe vir U gegee. En Here, al is dit dan by hernuwing, gee ook dat ons vanmôre voor U sal staan en net vir U sal sê, Here, ek is dalk nog nie perfek nie. Ek is dalk nog nie 100% wat U wil hê ek moet wees nie, maar Here, ek staan vanmôre voor U en ek kom gee myself weer opnuut vir U. Waar ek verkeerd leef, waar ek verkeerd optree, waar ek verkeerde dinge doen, waar ek verkeerde dinge sê, Here, ek kom vra U vergifnis vanmôre. Here, ek maak my hart en my lewe vir U oop, sodat U in my kan kom woon. Maak my U kind, ook in hierdie oggend weer. Ek bid dit in Jesus naam. Kom ons ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee.